Hey, hallo. Testing. Dankie Isabel. Goed mense, welkom mense op by die Balerresies 2022. Dis moontlik gemaak deur King Price PayAsYouFarm. Ons sê vir hulle baie dankie vir hulle ondersteuning en dankie dat hulle hier is en hierdie data ons moontlik maak. Saam met ek vir besuinheid van Jupidex en ons gaan 'n bietjie praat oor wie hulle is, wat hulle doen en natuurlik oor daai wonderlike baler van hulle waar hulle so trots kan spog. Arthur, baie welkom. Baie dankie Tydens, ja, en dankie dat julle ons 'n kans gegee het om hierdie jaar met deel te wees van die Balerresies. Ons was vir 'n paar jaar was ons nie deel van dit nie en ek dink dit is vir ons belangrik om vir ons boere te kom wys wat ons baler regtig kan doen. En natuurlik ook waaroor ons produkte gaan en ons maatskappy gaan. Ja. Ek kom gou so vinnig by julle stil staan. Julle het 'n lang tradisie in die land. Julle is gebaseer in Pietermaritzburg, maar julle diens landwyd. Vertel 'n bietjie meer oor hoe werk julle netwerk, hoe dien julle kliënte? Ja, jy weet in die verlede was daar 'n ander missie of 'n visie geweest om te probeer kyk of ons direk aan kliënte kan verkoop. Ek het so 12 maande terug ingekom en ons het ons visie verander. Ons fokus regtig daarop om vir die boer die beste diens te gee. En wat beter diens kan jy vir 'n boer gee as deel 'n handelaar netwerk? So ons werk baie hard daaraan om weer terug te kom aan die mark en wat handelaars aanbetref en natuurlik om vir die boere aan die beste diens te gee. Ons het 'n tak in Kimberley en dat is natuurlik ons hoofkantoor wat ons het in Pietermaritzburg. Maar verder, jy weet, bedien ons die hele land en dan ook Afrika. Ons het 'n groot bekende produkte wat onder staan wêreldwyd, goeie produkte met Kavernaland, Miguel. Dis alles produkte wat staatmaker name is in die landboubedryf wêreldwyd. Wat val nog onder julle sambreel? Weet jy, ja, ons verkoop die Alpler produkte, Vicon wat natuurlik deel is van die Kavernaland groep en dan vele meer. Ek dink dit is ook belangrik om vir ons kliënte te sê dat ons gaan ons Miguel-reeks aansienlik uitbrei en natuurlik die Kavernaland produk wat 'n huishoudelike naam is in Afrika. Ek dink dit is iets wat ons definitief op gaan fokus en ons gaan vir die kliënte baie meer van hierdie solutions bied. Natuurlik die groot ding met so iets is altyd parte en diens. Dis maar waarop die goeders neerkom. Dit is altyd maklik om iets te verkoop soos ek vroeër gesê het, maar om daai dienste lewer is waarop jy eendag neerkom. Julle kan julle mense, julle het parte, julle hou die goeders hier aan. Die ouens gaan nie 6 maande wag vir 'n produk nie. Julle probeer soveel as moontlik hierso stok aanhou. Ja, jy weet, kom ek sê vir julle, ons het soos ek sê ons het 'n hele nuwe visie en ons het natuurlik gekyk heel eerstens om ons personeel bekwaam te maak om vir die boere ordentlike diens te gee. Onderdele voorsiening is iets wat ons regtig op kan roem en ons het regtig gaan kyk na ons kostestrukture op onderdele en ook op heelgoedere om seker te maak dat die solutions wat ons vir die kliënte gee natuurlik jy weet kompeterend is, maar ook vir hulle 'n goeie solution is. Nou weet nie hoeveel jy gister betrokke was by die instel van die balers nie, maar dit was al 'n groot storie vir die wat nie weet nie. Hierdie jaar se kompetisie gaan oor gewig, grootte en natuurlik spoed. So jy moet 270 kg bal maak en hy word vir elke kilogram oor of kilogram onder word jy gepenaliseer. Hoe moeilik was dit om dit in te stel? Ja, natuurlijk is het moeilijk. Je weet, die vog het verskil op verschillende plekken van die stuk land wat ons op gewerkt het. So, ja, partykeer was ons oor, partykeer was ons onder. Maar ja, daar is baie maniere wat jy dit natuurlijk kan counter. Ons hoop vandag is die vog in ons kant en laat ons dit kan doen. Maar ja, jy weet, ek dink met die Miguel-baler is baie dinge moontlik en ons kyk uit vir dit. Maar ek dink die lekker ding van so'n kompetisie, as jy ons 'n bietjie verander, dit gee die hele span 'n kans om te wys. Dit is jy sê man op die grond, die man wat stel, jou tegniese personeel, jou drywer, maar ook dan met die produk. Ja. So dit is 'n spanpoging en dit maak 'n bietjie anders, dit maak dit regtig lekker. Ja, natuurlijk. Ek dink vir die jonger ouens het dan nog nie regtig, jy weet, bietjie balondervinding het nie, is dit lekker om op die trekker te klim en die balers te bewerk en te stel en so dit is baie lekker. Alter baie sterk in die kompetisie vandag en ek hoop alles wordt mooi vir julle en ek weet dat Miguel sal natuurlik 'n groot kans om te wys of hy kan koning kraai en ek glo julle gaan 'n ding of twee kan wys vandag. Baie dankie julle. Goed, dit is Arthur besuinheid hierso van Jupidex. As julle meer wil weet, dan is hier agter fantastiese mense, fantastiese produkte en vind bietjie meer uit oor wie en wat hulle is. Nog nie weet nie, ons begin so bietjie later, ons begin eers 10:00, ons wag dat mense nog instroom. Ons gaan eers begin met die demonstrasies, die snyders, ons gaan dan oorbeweeg na die harke en die tedders en dan van 2:00 vanmiddag dan begin ons met die amptelike die kroeg gaan so wees of jy gee. En dan is die bier natuurlik op die huis van so koop vir jou glasie en ek sal aanleiding gee oor presies waar hulle met die glase gaan staan. Ondersteun die kerk en Messi, so as jy dit nodig
Ons praat later. Hang jy agter? Jy my hierso. Ja, ja. Oh, shit, sorry, aan die water.